liefie, wat maak jy? Ek probeer om die vetpolle van die tafel af te kry. Ek wens almal het nie die hele tyd voor die TV gesit en eet nie. Hierdie koffietafel is altyd vuil. Maar waar anders moet ons eet? Die eetkamer? Maar dan kan ons nie die TV sien nie. Wat gaan ons dan doen om onsself besig te hou terwyl ons eet? Ons kan met mekaar praat. Dit klink baie vervelig. Gaan jy net daar staan of gaan jy my help om die huis netjies te kry voor my pa hier aankom? Ag. Hoekom het jou pa kom kuier? Want ons het hom lanklaas gesien. Maar ons al twee weet hy hou nie van my nie, Esti. Dis altyd 'n groot bekleierery wanneer hy kom kuier. Hy het nooit iets goeds om van my te sê nie. Dis nie waar nie. Het hy nie verlede keer vir jou 'n kompliment gegee nie? Dit het nie getel nie. Ah. Mooi so, gys. Mooi. Gys, hy kom kuier. Of jy nou daarvan hou of nie. Nou sal jy asseblief winkels toe gaan om die kos wat ons vir die naweek gaan nodig het te koop. Okay. Werner, kom saam. Wat? Nee, ek is besig om ek is besig om vrek hard aan 'n taak te werk. Hoekom werk daai storie nooit nie? Ek wens jou oupa gaan nie kom kuier nie. Miskien kan ons iets koop wat al verval het. Iets wat hom siek sal maak en dan sal hy moet terug aan huis toe. Wel, al hierdie goed verval eers einde 2017. Ah, teen daai tyd bly ons almal al in die ruimte. Hoekom hap pa my terug nie? As hy weer iets lelik oor pa sê, sê iets lelik terug. Nee, ek sukkel daarmee. Gys, jy is pateties. O, regtig? Wel, jy het 'n fantastiese glimlag. Maar ek werk nog daaraan. Ja. Hy moet nie ons saam sien nie. Nee. Huh? Hallo, gys. Hallo, persoon. Hoekom is ons so kil teenoor mekaar? Jy onthou nie van my nie, of hoe? My graad 2 onderwyser. Nee. O, was dit raaiskoot? Ek is die een wat jy terugkomitee toe geneem het, vir 'n reffout wat ek nie eers gemaak het nie. O ja, hoe gaan dit? Werner? O. Hey coach, kies ek jou nie daar gesien nie. Hoe gaan dit? Is hier jou pa? Nee. Jep, ek is Werner se pa en trots daarop. Hierdie seun van my speel die senterposisie in sy universiteit se rugbyspan. Nie meer nie. Hoekom nie? Wat het jy nou aangevang? So, was die trip hier nou toe gewees, pa? Nee. Het gaan gaan kos koop vir die naweek. Dis hoekom hy nie nou hier is nie, jy weet. O, vir 'n oomblik het ek gehoop jy doen met die huis het geskop. Nee man, pa. Oupa! Het jy al 'n meisie? Nee. Dis omdat jy so sien lyk. Kyk hoe ek jou hare. Hoekom sny dit nie? Dis seker jou pa se skuld. Hey oupa! Gaan jy weer center speel die jaar? Ja, yes, ek weet nie. Dit lyk nie goed nie. Seker jou pa se skuld. Dit is actually. Sien? Wanneer het jy teruggekom? Waar's jou pa? Hy het hospitaal toe gegaan. Hulle het hom gebel en vir hom gesê hy moet gaan werk. Lieg jy nou vir my? Nee. Dit klink na iets wat jou pa vir jou gesê het om vir my te sê. Nee. Is hy regtig by die hospitaal? Nee. Ek bedoel ja. Ek bedoel nee. Ag, ek weet nie. My leuns werk nooit nie, okay? Los dit net. Hallo? By die hospitaal. Ek is baie jammer, maar ek het vir Gys nodig by die hospitaal vandag en ook die hele naweek. Hy is so baie goed en ons kan nie sonder hom klaarkom nie, so hy gaan die hy gaan nie huis toe kom nie. So ek hoop is okay met jou. Baie dankie hoor. Gys, ek staan nie voor jou, ek sien jou. Ek weet nie wat jy dink jy sien nie, maar Gys is nou hier by die hospitaal. Hy gaan die hele naweek werk. Gys, in die huis. Nou. So amper. So, gaan ons nou die hele tyd in stilte sit? Wel, ten minste sal ek op hierdie manier nie sleg gesê kan word nie. Jy verdien om sleg gesê te word. Jy maak altyd 'n gemors van alles. Dis nie regverdig nie, pa. Gys het jou dan verlede maand gehelp om jou abstrakte skildery teen die muur te hang. Dis onderste bo. Hoe moes ek dit geweet het? Hy kan niks reg doen nie. En kyk net hoe het hy my verwelkom toe hy hier aangekom het. Nie eers blad geskit nie. En ek het van ver gekom. Van waar die hel? Wat sê jy? Ek sê, vaar u wel. Gys, kan jy my gou kom help in die kombuis asseblief?
Sal julle nou asseblief op my beklei? Ek kan dit nie help nie, Esti. Dis sy skuld. Hy is onmoontlik. Alles wat ek doen is verkeerd. Ek sweer, as ek nou daar inloop en vir hom 1 miljoen rand gee, sal hy daarmee 'n fout vind. Okay. Ek sal die onderwerp verander sodat ons nie meer oor jou praat nie. Ek sal hom kos aanbied. Dit trek gewoonlik sy aandag af, jy weet. Dankie. Wat het pa lus om te eet? Ek kan vir pa koekies aanbied. Ons het ook souttertjies en koffie. Wat kan ek vir pa bring? En Gys kan ook nie langer as 'n man by 'n werk bly nie. Wat het dit met souttertjies te maak? Ek sal 2 vat asseblief. Sien, vat net altyd maar gee niks terug nie. Dis genoeg. Ek kan dit nie meer vat nie. Ek gaan nie meer hierna luister nie. Ek gaan huis toe. Ek het vergeet, ek skla my by eie huis. So, dis hoe kwaad ek is. Okay, manne. Ek het 'n paar nuwe posisies vir die jaar. Bobo, skrumskakel. Martin, regtervleel. Timmy, 8ste man. En Werner, jy gaan die water vir die span aandra. Yes, ek gaan water vir die span. Okay, ek gaan wat? Dit sal al wees. Ok, hardloop 1000 keer om die veld. Almal van julle, go! Maar coach, hoekom? Jou pa is die rede dat ek hier staan en niks meer van myself kon maak nie. Hy moet op een of ander manier teruggekry word. Maar coach is besig om my te straf, asseblief. En dit voel so goed. Ek wens ek kan Gys se gesig sien wanneer hy uitvind dat sy seun nou die water moet aandra. Dit sal hom wys. Ek voel so in beheer vir 'n verandering. Ek somme lus en doen dit weer. Martin, jy gaan ook die water aandra. Wat? En ek is vandag ook afgedank by met deeltydse werk. Dis soveel slegte nuus alles op een dag. Die kos is fantasties, Esti. Gys het seker niks daarmee te doen gehad nie. Ek het die aanmaak koeldrank gemaak. Is dit hoekom dit soos lou warm water proe? Gepraat van water. Julle sal nie glo wat het vandag met my gebeur nie. Jy het jou vroulike sy ontdek. Shut up. Coach het vandag ons nuwe posisies vir ons gegee. En raai wat is ek? Cheerleader. Shut up. Raai julle? Center. Nee, raai weer. Heel agter? Ek wens. Nee, raai weer. Water ou? Presies. Wat? Ek was besig om 'n grap te maak. Water ou? Ja, ek moet bloem en water aandra op die veld en gedurende 'n halftyd. Maar hoekom? Wel, coach het dit gedoen om vir pa by te kom omdat hy coach se loopbaan vernietig het. Nou moet ek suffer vir pa se foute. Aha, sien julle? Gys het weer droog gemaak. Al wat ek gedoen het was om hom te verneder voor sy vriende en kollegas. Dit gebeur met my elke dag. Hoekom is dit so erg? Die feit dat jy nie eens kan sien hoekom dit so erg is nie, wys net hoe ongelooflik naïef jy is. Ek is nie naïef nie. Ek ken albei my kinders se tweede name. Hulle het nie tweede name nie, Gys. Wel, as ek my sin kon gekry het, dan sou hulle gehad het. Werner sin sou Cornelius gewees het en Hein sin sou Helgonda gewees het. Heinrich Helgonda Kotze. Dis patetiese name. Alles wat jy doen en sê is pateties. Okay, that's it. Ek het nou genoeg van hierdie gekibbel gehad. Dit gaan nou end kry, jy weet. Kyk wat het jy nou aangevang, Hein? Ek het niks gedoen nie. Jy moet ook 'n bietjie uitgetrap word. Dis net regverdig. Jy kan nie ernstig wees nie. Ek is baie ernstig. Die hele naweek. Ja. Hoe op aarde gaan ek en jou pa 'n hele naweek alleen saam spandeer? Ons kan nie eers 'n minuut in mekaar se geselskap oorleef nie. Maar dis hoekom ek vir julle 'n spa-naweek bespreek het, sodat julle kan leer om oor die weg te kom. Dit sal vir julle tyd gee om mekaar beter te leer ken en miskien sal julle dan nie so baie vassit nie. Esti, hierdie is die akligste idee wat ek in my lewe nog gehoor het. Selfs erger as toe ek vir Werner se troeteldier 'n hasiemaatjie gekoop het. Gys, doen dit vir my. Dis vir my belangrik dat jy en my pa nie meer issues met mekaar het nie. Asseblief. Dit sal dalk nie 'n slegte idee wees nie, pa. Hein, wat maak jy in ons kamer?
Ek het hier kom slaap. Ek kan nie 'n kamer met oupa deel nie. Hy snork te hard. Hoe lank lê jy al hier? Nie lank nie. Was jy hier toe ek jou ma vertel het hoe dom ek dink jou hare lyk? Nee. O, dankie tog. Dan het jy my gelukkig nie gehoor nie. Hoi sussie, is rugby te rof vir jou, hè? Arme klein seentjie wil eerder die water aandra. Ag, syn. Ah, hier is die ergste oomblik van my lewe. O, ek sien jy's nie meer in die span nie. Wel, dan gaan jy nie meer saam met my kom shop vir bikinis nie. Okay, dit was die ergste oomblik van my lewe. Ek het nou net gehoor, ons skryf 'n toets oor die lesing wat jy gister gebank het. Okay, dit was die ergste oomblik van my lewe. Warner, ons kort meer water. Gaan haal dit in die ou muwe stink stoorkamer. Okay, dit was okay. Ek moet regtig ophou om dit te sê. Hallo? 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 Wow, echo. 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 Jy is Werner. Jy is baie hot. Ah, selfs my eie echo is teen my. No way. Coach was 'n balletdanser gewees. Tyd om wraak te neem. Okay, ouens, geniet nou julle spa naweek saam. Ek het baie moeite gedoen om dit vir julle te reël. Ek wil hê julle moet lekker saam ontspan. En julle moet maats wees wanneer julle terugkom. En julle gaan nooit weer argumenteer nie. Hein, gaan maak asseblief jou kamer skoon. Ek is nie meer besig om met julle te praat nie. Ek kan nie meer so in stilte sit nie. Ek gaan die radio aanskakel. Tipies. Probeer jy iets vir Ruggie, dan gee jy op. Ek gee nooit op nie. My belangstellings verander net. 'N goudvis se geheue hou langer as jou belangstellings. Wel, ek werk al 'n hele paar maande by die hospitaal en ek het 2 weke gelede 'n operasie op my eie uitgevoer terwyl die krag af was, so wat daarvan? Ek glo nie daai storie nie. Dis waar. Vra die kykers by die huis. Wat se kykers by die huis? My familie by die huis. Hulle was die kykers. Hulle het gekyk toe die nuusberig op TV was. En nou? Oeps, ek het vergeet. Wat het jy vergeet? Wat is dit? Dis een van my uitvindsels. Ek noem dit die kar stopper. Dit skakel die engine outomaties af na 'n paar kilometer. Ek het dit ingesit omdat Werner aan mekaar my kar gesteel het om sy meisies uit te vat. Ek weet nie wat om te doen nie, Werner. Maak gou asseblief. Ek is bang. Ek het vergeet om dit te ontkoppel voor ons gery het. So wat nou? Wel, ek het nie op die oomblik die gereedskap om dit te ontkoppel nie, so ons sal 'n garage moet vind. Ek moes hierdie sien kom het. Hallo? Hallo, is dit mevrou Esti? Ja. Hallo, hierdie is die vrou by die spa, mevrou Snelwegbord. Ek bel net om u te laat weet dat meneer Kotse en sy skoonpa veilig hier aangekom het en hulle gaan nou met hulle eerste behandeling begin. Die stikkende tyre. Ons sal mooi na hulle kyk. Totsiens. Ek moes dit sien kom het. Wel, nou moet ons net by die garage uitkom. Die naaste een is 15 km hiervan af. Ek gaan nooit so ver kan stap nie. Dan moet ons maar net duim gooi. Miskien moet ons 'n liedjie sing om onsself besig te hou terwyl ons wag. Nee. Ja man, iets wat te maak het met ons situasie. Ek sal begin. Ride, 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 hitchin' a ride.
Jou beurt. Nee. Okay, ek sal weer gaan. Okay, stop, Lori. Bly stil. Okay. Okay, manna. Ons gaan vandag speel soos ons nog nooit voorheen gespeel het nie. Goed. Werner, hou die water reg. Okay, kom ons gaan. Wat maak jy nog hier, Werner? Gaan dra die water aan. Ja, ek sal, coach. Ek wil net seker maak dat ek op my tone bly. Fine, whatever. Gaan dit. Ja, ek hoop nie die match gaan vandag te tight wees, nie. Hè? Hopelik gaan ons dans na ons oorwinning. Werner, daar's twee dinge in hierdie lewe waarvoor ek die tyd het nie. Stop strate en strooi praat. So hou nou op en gaan doen jou werk. Jou tyd kom. Ek het 'n geheime wapen. Hein, jy's my geheime wapen. Ek wil nie eers weet wat dit beteken nie. Dit beteken dat jy my gaan help om my coach af te pers sodat hy my weer in die span sal sit. Hoe gaan jy dit doen? Ha, ek het hierdie foto van hom gevind. Wow. Dis wat ek gesê het. Ek wil hê jy moet hierdie foto by jou hou. Ek gaan hom dwing om my posisie vir my terug te gee. En as hy dit nie doen nie, dan laai jy dit op Facebook sodat almal dit kan sien. Wat maak julle twee? Ons is besig om ons broederlike liefde teenoor mekaar te bewys. Fyn, lieg maar weer. Ek wou net vir julle kom vertel het. Julle pa en oupa gaan vanaand in 'n hotelletjie slaap. Daar's fout met die kar in die garage, kan hulle eers maandag help, so hulle het geen vervoer op die oomblik nie. Wat laat ma dink ons gee daaroor om? Ons is nou besig met baie belangriker goed. My liefdevolle gesin. Okay, cool. Ek sal jou laat weet wanneer om dit op te sit. Ek wil hê die hele span moet dit sien. En sit hierdie een sommer op my Facebook profiel ook. Jy het 'n foto van die rugby speler Beast se kaal bolhyf uit 'n tydskrif uitgesny en jou gesig oor syne geplak. Die girls gaan dink ek is lekker gebou. Maar dis Beast se lyf. Ja. Met jou gesig. Ja. Sien jy die probleem? Nee, wat? Hoe jy matriek geslaag het is 'n groter misterie as die piramides van Egipte. Dankie. Oké, kom ons kyk. Gaan dit nog lang vat? Nee, amper daar. Ah, daar's hy. Ek het solitair gewen. So, hoe kan ek help? Ons benodig 'n kamer vir die aand. O, ek kan julle nie help nie. Hoekom nie? Ons is vol bespreek. Asseblief, my kar staan hier buite, maar ons kan nie met hom ry nie. Die engine sny aanhoudend uit in die garage, kan ons eers maandag help. Wel, al wat ek regtig beskikbaar het is die honeymoon suite. Maar hy het net een dubbelbed. Okay, ons sal dit neem. Hey, Turkish Delights! Ek het altyd gewonder waar hulle vandaan kom. Daai is nie Turkish Delights nie. Dis 'n klomp dooie kakkerlakke. Ek wens jy wil partykie jou mond hou. My mond hou? Ja, jy sê altyd die verkeerde ding. Noem een voorbeeld. Wat van daai keer toe Esti bietjie gewig opgetel het? Yes, ons is pregnant. Dit was 'n eerlike fout gewees. Ek weet my dogter het goed bedoel toe sy hierdie naweek vir ons gereël het, maar sover het dit net gemaak dat ek verder weg van jou af wil wees. Ek ook. En ek gaan op die bed slaap. Jy gaan op die vloer slaap. Wat? Ek sal nie so verneder word nie. Ek sal in die bad slaap, baie dankie. Geen mens kan so slaap nie. Daai bad is heeltemal te hard. Ek gaan vir 'n matras by die ontvangs vra. Gaan jy okay wees terwyl ek weg is? Snork een keer vir ja en twee keer vir nee. Dit was onduidelik. Herhaal asseblief. Kan ek dalk vir 'n matras vra? Ek slaap in die bad en my enkels is nou besig om 'n kramp te kry. O, ek sien jy's besig. Ek sal later terugkom. Bly net waar jy is. Stiek jou hande in die lug. Okay, maar ek waarsku jou, as ek my arms oplig, dan skuif my pyjama top ook op en ek het regtig 'n lelike naaltjie. Doen dit nou. Ja, meneer. Gee my al jou geld. En nou 'n kar. Ek soek 'n kar. Waar's jou kar? Dit staan hier buite. Gee vir my die sleutels. Nou! Dis aan die kar. Hoekom los jy jou sleutels in die kar? Want ek vertrou almal.
Okay, Sunny? My naam is Esther. Hier's wat ons nou gaan doen. Bel nou dadelijk die polisie. Daai kar gaan net 'n paar kilometer ry voordat die engine stop. Dan sal die polisie hom kan vang. Ek ken nie die nommer vir die polisie nie. Wat? Almal behoort die nommer van die polisie te ken. Hoe ken jy nie die nommer nie? Ken jy die nommer? Ons praat nou oor jou. Okay. Dis tyd om vir Coach te konfronteer. Kom, ek oefen gou my intimiderende uitdrukking. Ja, that's the stuff. Kom ek, hoe kom? Ek probeer altyd so hard. Ek het nêrens in die lewe gekom nie. Ek gaan nooit iets van myself maak nie. Niemand hou van my nie. Ander mense se boeke is maar duister. Ja, daar sy. Daai toneelspel lesse het gewerk. Nou gaan ek enige iemand kan manipuleer. Hein, ek het besluit ek wil nie meer Coach se balletfoto op die internet sit nie. Hy het serious issues en ag, ek kry die ou balie eindelik jammer. Werner kry iemand anders as homself jammer. Is dit besig om te sneeu? Nee, dit is nie. Die son skyn. Luister, ek wil hê jy moet 'n mooi essay oor Coach Willie skryf en dit op die internet sit. Iets wat hom vreeslik komplimenteer. Ek dink hy het dit nodig. Hey julle, raai wat? Ek het die dag gered en die polisie het vir my 'n medalje gegee. Awesome. So, sal jy dit doen? Fine, whatever. Wel, Gys, ek moet sê, jy het my nogal verras. Die boef het jou kar gevat, die engine gaan staan en die polisie hom gevang. Jou uitvindsel het eintlik nogal sy ding gedoen. Miskien was ek al die jare bietjie te hard op jou gewees. Lyk my jy't nog nat. Ek is so bly pa voel so. Kan ek jou nou ook pa begin noem? Nee, nog nie. Wat van papa? Nee. Dada? Nee. Papi? Nee. Paternoster? Nee. Okay, manne. Vandag gaan ons oefen tot julle omkap. Voor ons omkap, Coach, ek het iets spesiaals vir Coach. Almal, kyk asseblief na my Facebookblad. Dis 'n foto van jou in 'n balletkostuum, Werner. Aangesien jy daarvan hou om jou gesig op ander mense se lywe te plak.